Harcourt's done. Consider it done. Vanoggend gesels ons met Morne Foster, algemene bestuurder en mede-eienaar van Harcourt's done. Morne, baie welkom. So lekker om jou hier te hê. Dankie Rochelle, lekker om hier te wees. Dis nou meer as 2,5 maande later wat die eiendomsmark weer aan die gang is. Hoe het die mark reageer? Dankie Rochelle. Die eiendomsmark het eintlik verbaasend goed gereageer. In baie gevalle sien ons dat die eiendomsmark herstel het op vlakke bokant dit wat ons laatst beleef het voor die inperkingstyd. In ons eie kantoor sien ons ook dat nuwe eiendomme wat die mark betree en ook navraag op daai eiendomme herstel het tot op vlakke wat ons gesien het in maart maand van hierdie jaar. Ek neem aan daar's genoeg kopers wat reageer op hierdie nuwe voorraad. Verseker Rochelle, ja, ons sien dat van ons vennote wat kliënte help met verband aansoeke rapporteer aan ons dat hulle eie syfers herstel het tot op vlakke waar hulle gewoond is voor die inperkingstyd. En dan sien ons ook die banke het natuurlik 'n groot aptyd vir besigheid. Hulle rapporteer selfs goedkeuringssyfers van bo die 80% op hierdie stadium. So in ons eie kantoor het ons eintlik in Julie maand een van ons rekordmaande beleef vir nuwe aansoeke. Waaraan sou jy hierdie oplewing in die eiendomsmark toeskryf? Rochelle, rentekoerse is natuurlik die laagste wat dit in 30, 40 jaar is. En jy weet, met inflasie wat raak aan 3% en ekonomiese groei wat negatiewe voorspellings in die vooruitsig het, is verdere rentekoersverlaging natuurlik altyd 'n moontlikheid. So besien ons byvoorbeeld, jy weet, dat op 'n nuwe ontwikkeling, as 'n eerste keer koper, kan jy huidiglike eiendom koop vir dieselfde maandelikse kostes as waarvoor jy dit sou huur. En dan natuurlik as 'n belegger, as jy nog eiendomme wil koop as 'n belegger, met 'n klein deposito kan jy huidiglike eiendom bekom wat amper vandag 1 af kontant positief sal wees. So is die regte tyd om die eiendomsmark te betree. Is wonderlik. Harcourt's done spesialiseer in nuwe ontwikkeling. Wat het julle tans beskikbaar? Huidiglik Rochelle bemark ons ontwikkeling in die Parel genaamd La Vie. Dis bietjie meer bekostigbare eiendomme, so eenhede vanaf 563,000 tot omtrent so 731,000. Lekker spesiale aanbiedinge van die ontwikkelaar op daai eenhede, R2,000 'n maand huurbystand op die dierder eenhede. Dan bemark ons ook 'n baie lekker ontwikkeling Mooiberge, wat geleë is in Kuilsrivier, so 12 km van Stellenbosch af, so lekker alternatiewe studentebehuising ook. En daar het ons eenhede, een slaapkamer eenhede van 835,000 tot dorpshuise van 1,4. So ietsie vir almal. Ja, dis wonderlik. Watter raad het jy vir kopers of verkopers? Rochelle, as 'n verkoper is jou prys van kardinale belang. Ons sien dit huidiglik in die mark dat jy weet kopers wat by jou aankom, daar's soveel aanlyn en hulle kom by jou ingelig. So jy het nodig om die prys wat in hierdie mark betree moet jy reg bepaal. En natuurlik is daar so baie faktore wat dit beïnvloed. So gebruik 'n spesialis. En dan natuurlik as 'n koper doen jou huiswerk. Daar's baie wat in die mark is op hierdie stadium, so doen jou huiswerk goed. Daar's baie spesiale aanbiedinge ook. En dan natuurlik as 'n koper gebruik 'n spesialis verbandkonsultant. Hulle doen jou aansoek in by verskeidenheid van banke en so kan jy die beste terme beding vir jouself. En dan natuurlik, huidiglik is die beste tyd om te koop. Morne, baie dankie. Dit was lekker vanoggend saam met jou te kon kuier. Dankie Rochelle, baie lekker. Vir meer inligting besoek harcourtsdone.co.za. Harcourt's done. Consider it done. Harcourt's done. Consider it done.